Mense, ek is een van die mense wat nie glo aan 'n koffietafel nie. Omrede jy sit hier op die bank en dan word jou drinkgoed toegesit, dan moet jy aanhou opstaan. Verstaan julle? Ek is nie 'n mens wat glo aan 'n koffietafel nie. So ek het nou al vir 'n ruk lank in my Timo wyntjie het ek nou al die goeders ingesit, 'n sofa armrest, sodat jy net kan die ding hier op jou rusbank se armleuning sit, dan kan jy jou beker neersit en jou remote en alles is daar so. Ek het net ook gou dorp toe gegaan om parafin te gaan soek by Shoprite. Maar Shoprite verkoop nou net die 750 ml bottles, hulle verkoop nie meer die 5 liter kanne nie. Ek is teleurgesteld. Maar ek is nie teleurgesteld omdat ek dorp toe gegaan het nie, want ek was by my gunsteling Pep Home in. En ek het die saak gekry. En dit is die prys. Hy was 120 rand. Ek het hom gekry vir 29 rand 99 sent. So hy was 120 rand. Ek het hom vir 30 rand gekry. Ek het sommer een gekoop vir my kind ook. Ja. So my kind gaan mos een van die dae sy eie posie het, né? Ja. So boeta hoef nie te worry nie. Mama het hom uitgesort. So julle wat ook moeg is om moet op te staan om julle se drinkgoed te bal. Julle ons hou van op 'n rusbank sit en TV kyk. Nou kan julle sommer net julle se drinkgoedjies daar bo op sit. Jy hoef ook nie aan om te vra, waar is die remote? Wie het die remote laas gehad? Ja, want daar sakkies vir jou remote. Daar is 'n sakkie vir jou foon. Want aan die ander kant wat jy nou nie kan sien nie, is daar ook sakkies. R30 by Peppy My Happy. Peppy My Happy. Ek sien Pep het nog steeds hierdie jack van my. Ek sien hulle het nog steeds die jack. Ja, hy is nog steeds 160, né? Ja. Hierdie ene van my se straw. Jy kan sien daar Zaza gebruiker ding. Toe het ek vir my sommer 'n pak van 4 straws gekry daar by Pep. Daar sê. En wat ek nog by gekry het, is 4 van hierdie goedjies vir R25. Julle wat nie weet nie.